Julle, ek wil net sê as mens vir Heritage Dag by Jan kuier, dan eet jy Jan pap. En Jan se vrou maak vir jou mieliepap. Go for it, Marietjie. Okay, so ons het nou 4 koppies water daarin en 'n teelepeltjie fyn sout. Sommer daai pink Himalayan sout. Waar is hulle? En dan gaan ons dit nou die meel bygesit en dan moet ek hierdie deksel opkry. Sien, ek het niks gemeng hier nie, dis nie nodig nie. Nou gaan ons hom opsit, dis op 'n baie lae hitte. Okay, 5 koppies meel op 4 koppies water. Yes, en dan gaan ons gou-gou die sommer my oond se timertjie stel hierso vir 20 minute. En as hy afgaan, dan gaan ek hom whisk. Wat ek gebruik is sommer een van daai braaivurke, jy weet daai met die 2 lang tandjies om dit te 'n papvurk. Ja, papvurk, ja.